Familie. Wyse. Welvaart. Is jou familie reg om wys met welvaart te werk? Welkom by die weeklikse gesprek waar kenners saam met families na eerlike antwoorde op moeilike vrae soek. Ontdek ware wyshede vir jou familie se welvaart. Loer en luister aanlyn. RIG, wysheid vir ware welvaart. Goeiedag, hartlik welkom by nog 'n episode van Familie Wyse Welvaart. Jy kyk hierna op 'n YouTube kanaal en jy luister hierna een of ander podcast kanaal hiervan. Maar dis lekker om saam met Niels Groblaar, my besigheidsvennoot. Hallo Niels. Hallo, hallo. Met julle te gesels oor families en al die wysheid wat hulle nodig het om hulle welvaart te navigeer, wat tipies uit hulle familie besighede uitkom. So Niels se agtergrond, hy's 'n gedoktoreerde rekenmeester, maar dan werk hy ook saam met my in RIG adviesdienste en ons werk al oor die 20 jaar met veral redelike groot boerdery en besigheidsondernemings, maar dis tradisioneel familiebesighede. En Niels se eie besigheid waarin hy werk, Teerosinkie, is 'n familiebesigheid wat al 'n half eeu verbygesteek het met 'n dekade en wat, né? Ja, ons is 2027 sal ons 60 jaar oud, 60 ja. Jaar oud wees. 70 jaar. Jou pad na 70. 70, ja, toe, ja. Ja, kan jy glo. Ja. Dit is in die 60 al. Ja, so, ja. Okay. Besigheid wat sy pa baie jare terug saam met ander direkteure begin het. Maar ja, ek self kom hier uit welvaartbestuur uit. Ek en Niels is al twee CFP's, finansiële beplanners, hy's 'n CA. Ek het 'n meestersgraad in beleggingsbestuur. So ons probeer al hierdie goed en al ons werk met families saam, probeer ons na hierdie wysheid soek. So ons is in 'n blok waar ons nou 'n klompie episodes opgeneem het en oor uitgesaai het. Dele daarvan het ek saam met Niels gedoen, ook een of twee episodes saam met Karen, soos oor genogramme saam met Karen gedoen en ook verhoudings tussen broers en susters en familiebesighede saam met Karen, 'n paar interessante saam met Niels ook. Maar die fokus in tema 14 hier, Niels, gaan meer oor die familiedinamika binne die familie onderneming. So ek dink, dis meer na die mensekant en die, ek sê traditioneel, die sagte kant wat eintlik die harde werk is. Ja, verseker. Gaan oor verhoudings, kommunikasie, konflik, weet al die type van goed. So ek het juist in ons vorige episode met Karen bietjie gesels oor, hoe hanteer jy konflik in jou familiebesigheid beter? Gaan kyk gerus na daai episode, daar's ook 'n baie goeie kursus wat ons aanlyn beskikbaar het in ons skool van wysheid vir welvaart, wat julle daaroor kan kyk. Maar Niels, episode 93, waaroor gesels ons hier? Ja, gebruik jou dialoog om jou familiebesighede te versterk. So, ja. En dialoog, met een of mense sê dialoog, dan dink mense aan 'n gesprek, mense dink aan 'n vorm van kommunikasie, maar ek dink die groot les wat ons het om hier te leer is dat mens baie intentioneel oor jou gesprekke en kommunikasie kan raak en dat jou dialoog oor tyd, alhoewel baie kommunikasie in familiebesighede meer informeel is as in korporatiewe of genoteerde besighede, kan jy jou dialoog, al is dit informeel, kan jy struktureer in 'n sekere rigting dat jy dalk meer intentioneel weet sekere uitkomste bereik. So ek het 'n prentjie op die skerm hierso vir die van julle wat na kyk op YouTube, julle sal kan sien, met vier kwadrante. Ek en Niels gaan gedurende ons gesprek gaan ons infokus op elkeen van hierdie vier kwadrante. Maar die vier kwadrante verteenwoordig eintlik verskillende fases van 'n gesprek of 'n dialoog. Dis ook tekenend van waar familie in besigheid in hulle kommunikasie in hulle gesprekvoering of dialoog met mekaar is. Nou die diagram werk op vier asse. So as mens hierso kom ons sê nou van die linkerkant op die skerm net na waar ek nou wys eintlik by die regterkant na Niels se kant toe wys, beweeg die dialoog of gesprek van 'n gesprek met die hele familie na 'n gesprek waar dele van die familie bietjie die, kom ons sê, die dam onder die een kan uitruk en kan verskil van die familie, so dan gee jy vir die dele van die familie, is typies in 'n familiebesigheid, kry jy die groter familie met gesinsgroeperinge. So, familiebesigheid begin met 'n founder, 'n stichter, dan gaan die besigheid oor na die kinders toe, dan raak het wat ons noem 'n sibling partnership. So, daar het jy gewoonlik
waar jy een gesin was, het jy twee of drie gesinne. As die besigheid van die tweede na die derde generasie toe oorgaan, dan kry jy wat ons noem 'n cousin consortium. Dan sit 'n besigheid van vennootskappe tussen neefs en niggies, né? So jy kan later hele klomp gesins of kleiner familieklusters binne hierdie groot familiebesigheid begin kry. En dan moet jy luister wat hierdie dele begin sê. Aanvanklik gaan mense net met mekaar om, en dis die ander twee dimensies van die gesprek, behalwe waar ons van die heel na die dele toe beweeg, waar mense net lukraak met mekaar kommunikeer en goed sê soos wat hulle wil, of soos hulle voel, sonder om daaroor te dink. So dit is nie reflekterende tipe gesprek. Maar soos wat jy na die dele begin kyk en goed beter verstaan, kom jy op 'n plek waar mense dieper begin dink. Hulle dink actually voor hulle iets sê. En in hierdie hele proses waar jy van kwadrant 1, wat basies aan die onderkant hier is, na kwadrant 2, na kwadrant 3, potensieel na kwadrant 4 toe beweeg, beweeg jy eintlik van die geheel na die dele toe om 'n nuwe beter geheel by mekaar te sit. En beweeg jy van gesprekvoering waar jy nie refleksie het nie, na gesprekvoering waar jy dieper refleksie het, 'n dieper verstaan van goed. En dit is wat nodig is om jou by 'n nuwe verstaan van 'n nuwe geheel te bring. So, ek dink om oor dialoog in hierdie konteks te praat, kan ook bietjie vreemd, dit kan bietjie gestruktureerd voel. Maar ek dink is 'n baie handige instrument wat 'n mens in familiebesigheidskonsultasie kan gebruik. So, ek wil erkenning gee hierso aan internasionale praktisyn, deels daarvan omdat sy oud Suid-Afrikaner is. Okay. So Michelle Osrey is 'n Suid-Afrikaanse CA wie in die 90er jare by UCT gestudeer het, by KPMG gepraktiseer het in Suid-Afrika, oorgegaan het Kanada toe met haar familie, en al vir baie jare een van die leidende familiebesigheidspraktisyns in Kanada is. En sy gebruik hierdie proses baie keer vir families in besigheid, net om hulle help om beter dialoog met mekaar te hê. Goed, so ek dink dit by wyse van inleiding, voor ons 'n vinnige breek gaan vat, gaan ons op die onderkant van hierdie kwadrante fokus in die dialoog. Nou, hier is gesprekvoering tussen familielede baie keer ordentlik. Mense is eintlik super nice met mekaar, hulle is baie polite met mekaar, weet, hulle trap op eiers, ons as konsultante kan in die vertrek inkom, ons weet hier is 'n olifant in die vertrek. Jy kan dit sommer aanvoel. Maar hy word glad nie genoem nie. Hulle praat nie oor hom nie. Hulle kyk weg van hom af. Hulle wil hom nie identifiseer nie. So hulle probeer hierdie gesprekke oppervlakkig hou. Daar's geen diep gesprekke nie. Hulle vermy konflik ten alle koste, net om hierdie, kan 'n skietstilstand wees, dit kan die stilte voor die storm wees, dit kan wat ook al wees, maar net om hierdie kunsmatige gevoel van alles is reg te probeer in stand hou, maar ons weet almal hier is 'n storm wat besig is om aan te broei, en dis nie 'n gesonde plek om diep dialoog weet binne families en besigheid te hê. Ek weet nie, ons baie keer is ons aanvanklik met kliënte vir die weet in die aanvanklike fases werk. My ervaring is baie moeite, hulle wil jou nog beïndruk, hulle wil die wit, weet hulle wil die beste voetjie voorsit. Maar dan weet jy, hierdie is ook maar net mense, hulle het hulle issues soos wat ons het. Ja, ek dink my ervaring daarvan is dat veral met nuwe verhoudings, wanneer die familie in jou kantoor opdaag, dan drink jy koffie en ons gesels, en dis 'n die prentjie wat voorgehou word is 'n baie gesonde een. En dan vra die seun die volgende dag vir jou, kan kom sien. En dan jy die eintlike gesprek. Dan jy die eintlike gesprek, en dan kom jy agter waar die frustrasies lê. So dit is 'n realiteit, verseker. Wat Niels sê is presies wat gebeur. So nou beweeg jy van daai geheel af, en die seun wat jou na die tyd wil kom sê, maar jy's like, my vrou en my broer se vrou kom nie lekker oor die weg nie, hier's konflik, of ek voel is nie regverdig nie, ek sloof my af in die besigheid. My sussie sit in Amerika, sy gaan dieselfde as ek erf, ek dink nie dinge is hier reg nie. So, nou beweeg ons van politeness na breakdown toe. Ons sê, luister, ek gaan nou opstaan hierso, ek gaan nou maar bietjie die dam ruk, en ek gaan sê wat is hierso, weet, wat my betref, onregverdig, wat dink ek werk nie. En nou begin die mense die olifant in die vertrek ten minste raak sien, hulle begin hom erken,
iemand het om jy in die ster beet, of van die slur beet, of jy om die pote beet, en hulle begin actually achterkom in wat hulle beskryf, hier is een olifant, en hulle sien hier die verskillende perspektiewe daarvan, maar nou is die konflik, want weet, mense voel, hulle word aangeval, mense raak, moet optree, hulle self probeer verdedig, hier is emoties, hier is baie keer trane, weet, hier is, en het voel of hier een breakdown is, sê, oe genade, weet, wat is hier in die gang, was het nog altyd so onder die oppervlak, het net nou na bo gekom, maar nou begin die dialoog een bietjie dieper raak, nou begin mense dink en sien dat yes, alles is dalk nie so okay nie, en ons moet werk hiermee. Ja. Ja, ek het toevallig vanoggend een konsultasie gehad met 'n familie wat ek sal nie sal noem nie, maar wat jy ook mee wel bekend is, en die patriarg in die familie het die stelling gemaak dat familieboerdery en hulle type boerdery is iets wat is 'n pypdroom, dit is nie iets wat kan bestaan nie, en sy mening is dat solank daar 'n sterk diktator is, soos hy dit noem, 'n patriarg is wat almal na sy sweepklap dans, bestaan die familieboerdery in naam, maar die oomblik as hy onttrek, is dit die einde daarvan. En een interessante stelling, wat hy, man, ek dink daar is waarheid in sekere type boerderye waar duplisering eintlik tot frustrasie lei, maar dit is miskien net in besigheid, maar hierdie is typies daarvan, solank die patriarg daar is, wat allemaal met die ystervuis regeer, dan bly ons by politeness, ons gaan nooit daar weer verby nie, want niemand gaan teen hom gaan nie, maar jy het nodig om deur die kwadrante te gaan, om hierdie suksesvolle familiebesigheid te maak. Jy sien, en dit is absoluut so, en nou maar net om te reflecteer op die kliëntse stelling, en ek moet die regte context daarvoor hê, maar in die stelling sê jy eintlik, met die founder soos hy self, is jy patriarg of 'n matriarg haarself, nou gaan ons van hierdie founder of die stichter, na broers wat saam boer, en wat ons eintlik sê is, as jy nie een van hulle so dominante leier is nie, of al twee van hulle is dalk baie dominant, is die enigste manier om hierdie besigheid te laat voortgaan is, as die een dominante en een minder dominante leier is, dan moet die dominante leier aangaan, die minder dominante leier moet of net ondergeskik raak, of moet pad gee, of ons moet sê, as die twee dominante leiers is, dan geen ander keuse dat die besigheid moet opbreek. Dit so, en ek sê nie, dit is reg of verkeerd nie, maar is een dieper vlak van denken, waar mense moet kom op 'n plek wat sê, hier is kapitalebates in hierdie besigheid, wat jy nie kan repliseer nie. Okay? En jou kans om hierdie besigheid groter te groei, om vir al twee hierdie broers, se kinders, plek in die besigheid te maak, nie allemaal nie, maar om vir meer neefies en niggies eendag een kans te gee, dat ons dalk van 1 na 2 na 6 toe kan beweeg, gaan dalk juist wees om aan die gronde te gaan soek, om deur hierdie verskille te werk en te kyk, hoe gee mens vir hierdie twee broers een mate van autonomie en differentiasie in die besigheid, maar hoe gaan maak mens nie dom kapitale allokasie besluite? En dit is die uitdaging wat baie Suid-Afrikaanse familieondernemings voorstaan. 20-30 jaar terug kon ons baie maklik die besigheid opgebreek het, en ons kon weer twee nuwe besighede gebou het en suksesvol gewees het. In mega boerderye waar teen ons moontlik kompeteer of groter besighede wat nie opbreek nie, dit raak baie moeilik vir hierdie kleiner groot boerderye om teen daai boerderye te kompeteer. Ja, so in hierdie geval kry ons 'n situasie wat ons dan langs mekaar boer, mekaar eintlik ondersteun, maar met groot mate van onafhanklikheid tussen mekaar. Ja. So jy die beste van beide werelde, ja. Want jy het drie dominante persone in die verhouding en so dit hoef nie in die traditioneel een maatskappy te wees nie, saamboer kan baie goed beteken. Vennootskappe, allerhande sekere tipe van goed, maar dat jy die vlak van die familie, die gesprek aan die gang hou, die dialoog aan die gang hou, die eenheid in die familie sterk hou, en dat omdat jy die besigheid ook in verskillende dele in aanhalingstekens breek, beteken nie dat jy daarmee saam ook die familieverhoudings moet breek nie, maar het kan wees, dat my seun eendag beter in 'n besigheid soos joune gaan kan werk en aan die kant om, en dat die later onder die niggies dogters is wat gaan kom 'n bemarking doen en allerhande ander funksies, jy weet, binne die besigheid, rekenkundige dienste, menslike hulpbron funksies, allerhande sulke funksies in die groter besigheid kan kom verrig, en as ons harde lyne trek, dan maak ons eintlik die moontlikhede op daai toekomse
kleiner, moontlik vir almal. Goed, ons gaan gauwe, dankie Niels, is baie insiggewend, ons gaan gauwe handelsflits breek neem, en dan kom ons terug en dan kyk ons na die boonste twee kwadrante. Hoe gaan dit met jou geldsake? En met jou? Jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dus wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeulje waarde en ook waardes, RIG adviesdienste. Sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG, wysheid vir ware welvaart. Baie dankie aan RIG adviesdienste wie hierdie fonds moontlik maak. En borg Niels is lekker om terug te wees hier net vinnig vir mense wat nou by ons in episode 93 aansluit waaroor praat ons. Ja, ons praat oor hoe gebruik jy dialoog om jou familiebesigheid te versterk en binne 'n spesifieke struktuur. Ja. So, ons gebruik 'n groter prentjie wat uit 4 kwadrante bestaan. Dit word deur familiebesigheidspraktisyns oor die wêreld baie suksesvol gebruik. Interessant, die werk gaan terug, Niels, na 'n professor by MIT, 'n persoon met die naam van professor Otto Scharmer, en hy het baie sterk met 'n teorie gewerk, hy by MIT klas gegee vir baie jaar, ek dink dalk nog steeds, en hy noem het Theory U, en hierdie kom eintlik uit sy werk uit, om te verstaan hoe werk sisteme en denke, en hoe beweeg mens van 'n geheel, deur dele na 'n nuwe geheel, en hoe beweeg mens van kom ons sê, onnadenkendheid, nie refleksie weet denke, weet na dieper denke. So ek en jy, ons gaan nou beweeg na die kwadrante hier, so waar mens dieper dink en waar jy van die dele weer terugbeweeg na die geheel toe. So ons het gesê, ons het beweeg net van politeness, waar mense net ordentlik is met mekaar, na breakdown, waar die issues nou na vore gekom het. En in die derde kwadrant kom ons op 'n plek waar mense diep begin bevraagteken, jy weet wat is hier aan die gang, jy dieper inquiry, en waar mense goeie vrae begin vra, in ons volgende episode gaan ek en Niels ook bietjie met julle gesels, weet hoe lyk goeie vrae, in coaching leer hulle ons baie, weet hoe beter vrae jy vra, hoe beter resultate kry mense oor tyd, maar wat hier begin gebeur is, hierdie probleem nou na vore gekom of verskeie, maar nou begin mense, omdat hulle eerlike en kritiese vrae vra, begin hulle verskillende perspektiewe op hierdie probleem kry. Sê, jy is, nee, ek het in 'n geval wat so gevat wat so 'n boomstomp voel. Sê, nee, is dit nie een van olifant se poot nie. Ek het aan 'n lys lang gevat. Nee, is dit nie sy slurp nie. Of, yeah. Nou begin hierdie ding by mekaar sit, hulle begin hierdie olifant actually verstaan. En hulle begin dieper daaroor dink. Baie van hulle aannames word in die proses uitgedaag. En die familie begin tot 'n beter verstaan te kom. Kommunikeer hopelik nou baie meer op 'n dieper vlak met mekaar, nie meer so oppervlakkig nie, maar definitief 'n proses van groei. So, ek weet nie of jy voorbeelde hiervan in praktyk al gesien het nie. Ja, ek dink is 'n baie natuurlike proses as jy deur dit kom, en as die wil daar is om by oplossings uit te kom, dan is dit eintlik 'n baie natuurlike proses, maar dit party vat dit 3 dae, party vat dit 3 jaar. Verseker. Die uitdaging is om intentioneel deur bepaalde prosesse die familie by mekaar te kry. En dit gebeur baie keer nie spontaan so maklik nie, en dit moet gefasiliteer word deur 'n ervare konsultant of adviseer, wat die familie eintlik net help verstaan wat besig is om met hulle te gebeur, en hulle eintlik aan te moedig, veral in die breakdown fase, dat moenie hierso brand verhoudings breek voor julle nie die dieper werk gedoen het om by 'n dieper vlak van verstaan te kom. Want as jy dit wel doen, dan begin jy wat Scharmer in sy werk noem flow beleef. Met andere, jy siek ligte vir 'n klomp mense aangegaan, het nooit gedink dat hulle eintlik baie meer gemeene gronde met mekaar het as verskille. En dat hier 'n basis is waarvandaan hulle 'n nuwe toekoms kan uitwerk, onderhandel, wat anders te lyk as die een waarna hulle gefrustreerd was. En dis die lekker hiervan. Ja, want ek sê vanoggend, en as jy met die boere praat, dan is genetica iets wat hulle baie goed verstaan. Ja. En ek sê vir hulle, hulle moet onthou dat genetica speel dieselfde rol in die mens as wat dit in die dier speel. En jy kan nie verwag van 'n entrepreneur om kinders te hê wat geen entrepreneuriese doelwitte of emosies of wense het nie. So jy het hulle so geteel. So jy moet hierdie eintlik kan ek amper sê moet jy koester.
En dit gaan lei tot konflik, maar dit kan baie positiewe konflik hê as jy hierdie kom en jy kan vir mekaar se energie begin afspeel. En jy moet dit eintlik koester as een van jou sterkste bates is om daai gene vir jou te laat werk, want dis in hulle. So en wie die ander kant hiervan, en dis hoekom ek soveel deernis het met skoonkinders wat in familiebesighede aankom. Wat jy per definisie nou doen om jou genetiese voorbeeld te gebruik. Is bietjie basterkrag daar. Jy bring nuwe, anders gaan ons inteling nie begin kry. Jy begin 'n nuwe genetiese materiaal na die pool te bring. En ewe skielik is hier so ander genetiese materiaal, né? En 'n mens moet kennis neem van die karaktersterktes, die waardes wat hierdie skoonkinders, jy weet, in die familiebesigheid inbring. En dit hoef nie die entrepreneuriese aard van jou besigheid te verswak nie. Maar dit kan jou besigheid versterk, veral waar die besigheid dan groter word, waar daar mense in rolle intree wat agter hierdie entrepreneurs orde skep. Want om net 'n spul entrepreneurs te hê wat almekaar hardloop en nuwe goed opjaag, sonder dat daar mense is wat die goed ordentlik gaan wegpak en sorteer en so aan, weet raak het ook partymal chaoties. Maar in hierdie vierde fase waar ons in beweeg, waar die familie dan nou meer in harmonie en flow met mekaar kom, sien hulle 'n nuwe toekoms saam, sien hulle 'n nuwe geleenthede saam, en is daar net, weet, soveel meer moontlikhede, 'n meer verenigde visie vir die toekoms, 'n dieper begrip en verstaan van hulle waardes, en ek wat baie strategiewerk doen, sal sê, 'n fantastiese plek om strategiewerk met 'n familie te begin doen, want hulle is meer op dieselfde bladsy, hulle is meer verenig, hulle het 'n sterker gedeelde siening van die toekoms saam. Weet, hier waar ons hulle aanvanklik gekry het, wou hulle dalk heeltemal hulle onderskeie paaie gaan, dan is dit moeilik om met hulle diep werk te doen van waar hulle 'n toekoms dalk moontlik saam sien. Nou, dankie Niels, ek dink dit is 'n baie insiggewende perspektief oor hoe dialoog werk in familiebesigheid. Dink nogal so, ja, verseker. Ek dink dit is iets wat ek ook baie meer in praktyk gaan gebruik. Goed, ons gaan gou kyk, ons sal hierdie episode klaarmaak volgende week, of eintlik oor 2 weke, wanneer ons weer episode uitsaai, Niels 94, waaroor praat ons? Ja, ons gebruik goeie vrae vir beter insigte oor jou familiebesigheid. So, ons het eintlik in hierdie episode reeds gesien hoe belangrik is die tipe vrae wat jy vra. Goed, so gaan besoek gerus ons webwerf rig.ac. 'n stukkie huiswerk hier, so identifiseer in watter fase van dialoog jy 'n familiebesigheid is. Verwaag om te sê, jy waarskynlik in die onderste 2 kwadrante ergens, tensy jy al bietjie diep werk, jy weet, binne in jou familiebesigheid gedoen het. As jy enige van ons kursusse gemis het, kyk gerus in ons skool van wysheid vir welvaart. Die van julle wat na die video uitsending oor YouTube hierna kyk, is 'n QR-code ook op die skerm wat jy kan inscan met jou slimfoon. Dit vat jou na ons microsite vir familie wysheid welvaart. Daar is artikels, kursusse, ja, 'n magdom van, ek dink, baie kosbare materiaal, iets waarop ons baie trots is. En ons is van die min mense wie hierdie in Afrikaans al, weet, baie konstant in die laaste 2-3 jaar doen. So, Niels, dankie vir jou insette. Mense kan ons e-pos by info@rig.ac en ek los die webwerf op die skerm, rig.ac. Tot weersiens, Niels, baie dankie vir jou ook. Ja, dankie wel. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welvaart. Familie. Wyse. Welvaart.